Julle weet ek het in 'n era groot geraak wat jy 8 ure 'n dag moet werk, 9 ure 'n dag moet werk. Betyds by die werk moet wees, 15 minute voor die tyd by die werk wees. Skoon geskeer, hare kort en netjies. En ja, ek volg nog steeds my daaglikse roetine. Skeer gereeld, my hare is altyd kort. En ja, ek is altyd betyds vir die werk. Maar ek het hier op 'n 2 ure werksdag afgekom. Ek het nie nodig om terwyl die son nog onder is op te staan en my gereed te kry om werk toe te gaan nie. As my hare deurmekaar is die dag, dan is dit deurmekaar. Nie dat hierdie kort hare deurmekaar kan raak nie, maar ja. Dis hoe ek groot geraak het. En met hierdie 2 ure werksdag kan ek besluit om nou te werk, kan ek besluit om 10 uur te begin werk, kan ek besluit om 1 uur te begin werk. Ek kan besluit wanneer ek wil. Solank ek net my 2 ure 'n dag kan inkry. Dis al wat hierdie werk van my verlang. En die beste van alles is, ek kan met een transaksie van so $100 kan ek R1600 verdien. Net met een transaksie. As ek $300 transaksie doen, dan kry ek so om en by R5000, na gelang van die rand-dollar verhouding. Mense, ek kan opstaan en eers 9 uur in die oggend my gaan skeer of my regmaak vir die dag. Dit is wat hierdie digitale bemarking vir my doen, daai vryheid wat hy vir my gee. Nie jy moet nou en jy moet dan nie. Dis jou eie tyd, jou vrye tyd. As jy wil weet hoe dit werk en hoe jy ook 1600 of 'n R5000 in een transaksie kan maak, stuur die woord 2 ure na die nommer op die skerm en ek gaan jou met graagte meer vertel.